Lekker, ja, hier is my laaste drie gate van Bredasdorp. Ja, van die mense het gesê ek moet dit in Engels doen, maar ek hou dit maar eers in Afrikaans. Lekker drywing gesit en ja, nie te bad nie, net so in die rough gelê. Net, ja, bietjie sleg gelê, so ek het hom vet geslaan. Ja, net so regs kort van die green. Chippy was eintlik redelik eenvoudig geweest. Kon hom daarom redelik naby in die gat sit, maar ja, ek het hom kort gelos. Lipstick het uitgeval. Hoort ook al by. En ja, volgende gat my 3 hout gevat. Driver is nie so hot nie. Ek was redelik happy met die hou gewees. Daarom, ja, net so in die fairway beland. En ja, die volgende hou bietjie in die wind in gewees. Ek is nie gewoond of om so in die fairway te lê nie, so ja, kort gesit. Maar ja, ook daarom het lekker chippy ingehad. Weer te gaan vir par, maar ja, die green heeltemal misgelees. Ja, wat kan jy doen? Dit is nou maar wat dit is. So ja, toe moet ek nou maar weer gaan vir 'n bogey. My putter was nie so lekker aan vandag gewees nie. Maar ja, dit is ook maar seker deel daarvan. Ja, hier sit ek flip en lekker hou ingesit met my 5 hout. Eintlik 'n perfect baby draw om my boom. Lyk in die fairway, weer eens nie gewoond om in die fairway te lê nie. Ja, wil geen verskonings maak nie. Ek het hierdie bal weer kort gesit. Afstand, ja, nie reg gelees nie. Ja, die chippy kon ook allemaal opsit. En ja, weer gegaan vir par, maar ja, alweer gemisread. Maar ja, dit was 'n lekker dag by Bredasdorp geweest en dankie vir die boys wat my laat deurkom. Shout out vir Daniel Miski en Oupoot, lekker om die manne te sien. En buite seker aan my 43 gespeel in die back 9 39. Toe nog 'n 9 saam met die manne gespeel, het gesê ek moet saam speel en flip lekker geweest en daai biertjie was nog lekkerder. So dankie, mense.